As ek nou geen meer loop soek. Oeh, moeg geloop is ek. Ai, dankie Vader vir die bietjie mieliemeel en die 2 aardappeltjies. Die Here het weer deur gekom soos donder weer. Ai, jene. Met wat gaan ek nou? O ja, kuiens. 'n Kuiensmoortjie met die aardappeltjies daarin en 'n stywe pappie. There you go, Ziza, it's better than nothing. As mense wat is die voorreg het nie. Ja, is 'n plan met 'n biefstokkie in. Nee, as beter as niks. Eie ding van 'n moeder. Sy maak 'n plan. Sy maak 'n plan. Ek is Mami, ek wil nog vir iets sê. Ek het my vriende hier in die park gespeel en toe van hom Johnny se beurs in sy sak het. Het hom Johnny se beurs in sy sak het geval. Nou waar is die beurs? Waar is die beurs? Ek het hom weer teruggeroep. Ek hoor jy aan sakkie, wil jy vir my wat was in hom Johnny se beurs? Ek het so klomp geld. Klomp geld. Nou, toe gaan jy weer Johnny se beurs terug. Ja, mami. Toe wat jy hom Johnny vir jou, wat het hom Johnny gesê? Ek het gesê dankie vir die beurs. Kom, toe bly by hom Johnny. Kom. Kom, dan bly by hom Johnny. Jy vat jou klere en toe bly by hom Johnny. Bly by hom Johnny. My mama het gesê, Ah. as ek toen alle weer op de, aan die weer. Ah, ek het gesê as jy 'n beurs optel met geld, jy moet hom terug gee. Ek het gesê, bring hom eers na my toe, laat ek kyk. Moenie my bors warm maak, nou bly by hom Johnny. Dis sukkel ek nou. Jy hoor ek soek meel. Jy hoor ek soek meel aan sakkie. Jy loop hier. Hy dink terug. Kom, nou bly by hom Johnny. Kom, vat jou swart sakkie. Om Johnny kan vir jou 'n sak koop. Dit was hy bonnetjie en toe. Nou sê vir hom Johnny, jy trek vandag by hom in. Dit was hy beurs nou opgevat. Ek het vir jou mooi gesê, handsakkie, as jy iets van